Goeiemôre. Die tema van vanoggend se woord is Made for Glory. Made for Glory. Ons gaan 'n bietjie kyk na wat beteken die heerlikheid van God. In Jesaja 42 vers 8 lees ons die volgende. Hy sê, I am the Lord. That is my name. Is dit nie 'n baie sterk stelling nie? I am the Lord, that is my name. And my glory I will not give to another, nor my praise to graven images. So dis sterk woorde hierdie. Die beginsel dat al die heerlikheid aan God behoort is sentrale tema van die woord. Ons lees dit in die Psalms, ons lees dit in Kronieke, ons lees dit in Romeine. Die heerlikheid behoort aan God. Maar nou kom Jesus en hy sê ietsie wat amper teenstrydig is met hierdie woorde, met hierdie beginsel. En ek neem hier na Johannes 17 vers 22. Jesus se woorde, hy sê, I have given to them the glory and honor which you have given me, that they may be one even as we are one. Dit klink amper teenstrydig. But if we think of a king here on earth, the king will not give away his crown. He will not give away his authority to another king. But that same king will dress his children, will clothe his children in royal garments so that the family resemblance can be seen. So we will be able to see that those are the king's children. Now we know that God alone wears the crown of glory, but through Jesus, He allows us as His children to carry the beauty and His glory into this world. So the glory does not belong to us, but we are carriers of His glory. Nog 'n manier hoe ons dit moontlik makliker kan verstaan is deur die maan wat die son in die nag reflekteer. Die maan word nie die son nie, maar die maan skyn omdat die son op dit skyn. Die maan is die lig van die maan is as gevolg van die son wat skyn. So when we host God's presence, we become the mirrors that reflect God's beauty and glory to the world around us. Ons lewens is nie om aandag op onsself te vestig nie, maar om die grootheid van God te reflekteer. U sal onthou dat Moses God se heerlikheid wou sien. In Exodus 33 vers 18, daarop vra hy, laat my tog u heerlikheid sien. En in vers 19, maar hy antwoord, ek sal al my majesteit by jou laat verbygaan en voor jou die naam van die Here uitroep, maar ek sal genadig wees vir wie ek genadig wil wees, en my ontferm oor wie ek my wil ontferm. Vader laat nie toe dat Moses sy volle heerlikheid sien nie, maar God sal van sy karakter en sy natuureienskappe bekend maak. Vader se heerlikheid is nie in lig of krag alleen nie. Vader se heerlikheid is in sy karakter, met ander woorde, sy heiligheid, sy liefde, sy genade, sy getrouheid en sy goedheid te vind.
Moses asked to see God's glory, and God showed him his goodness. Exodus 33 vers 19. And God said, I will make all my goodness pass before you. God's glory, my brother and sister, is mostly the reflection of his character. Elke keer as ons meegevoel toon, wys ons God se heerlikheid. Elke keer as ons liefde wys ons sy heerlikheid. 2 Corinthians 3:18 in the Amplified said so beautifully. He says, and all of us, as with unveiled face, because we continued to behold in the Word of God, as in a mirror, the glory of the Lord. So ons sien die heerlikheid van God in die woord as 'n spieël. We are constantly being transformed into His very own image, in every increasing splendor, and from one degree of glory to another, for this comes from the Lord, who is the Spirit. Is dit nie wonderlik nie, my boetie en sussie, dat ons die heerlikheid van God kan tentoonstel aan die wêreld? Transformation, changing from glory to glory, does not come through effort. Transformation happens through exposure. Hoe meer tyd ons met Jesus spandeer, hoe meer word ons soos hy. Hoe meer tyd ons met Jesus spandeer, hoe geduldiger word ons, hoe meer nederig word ons, hoe meer liefdevol word ons, hoe meer meegevoel wys ons aan 'n verlore gaande wêreld. Ons gedaante verander na dieselfde beeld van heerlikheid tot heerlikheid. Baie verlang 'n onmiddellike transformasie, maar transformasie is 'n leefwyse. It is a lifestyle that we live. Mense moet Jesus ervaar in hoe ons met hulle praat, hoe ons liefhet, hoe ons dien en hoe ons onderdruk reageer. Baie belangrik. Die heerlikheid van God is wie ons weerspieël, omdat hy in ons lewens is. Johannes 3:30 sê, hy moet meer word, maar ek minder. He must increase, but I must decrease. He must grow more prominent. I must grow less so. So it is true, my brother and sister, that glory belongs to God alone, but we are mirrors reflecting His glory. Every blessing comes from Him. Every victory comes from Him. Every breakthrough comes from Him. Every good gift comes from Him. Beware of our flesh. Our flesh desires recognition. We do not attract people to ourselves, but we point them to Jesus. As mense na ons lewens kyk, moet hulle nie kan sê, wat 'n wonderlike mens is dit nie. Hulle moet kan sê, wat 'n wonderlike Here dien hulle. Psalm 19 verse 1 says, the heavens declare the glory of God, and the firmament shows and proclaims His handiwork. Die hemele vertel die eer van God, en die uitspansel verkondig die werk van sy hande. As ons kyk na 'n gebou, dan getuig die gebou dat daar 'n argitek was. As ons kyk na die heelal, getuig die heelal daarvan dat daar 'n skepper is. Elke sonopkoms het 'n boodskap. Elke berg
is 'n getuienis. Elke golf op die see is 'n proklamasie. Elke ster wat skyn is 'n bewys van 'n liefdevolle Skepper. Die eer van God in die skepping getuig van God se wysheid, van sy kreatiwiteit, die orde in die heelal, die pragt van die natuur. Dit alles vertel en verkondig die eer van God. God's glory is not hidden in nature. We need to slow down and just take time to notice the beauty around us that points back to the Creator. Colossense 1:27 sê, God wanted everyone, not just the Jews, to know the rich and glorious secret inside and out, regardless of their background, regardless of their religious standing. The mystery, in a nutshell, is this: Christ is in you. Therefore, you can look forward to sharing in God's glory. It's that simple. That is the substance of our message. Dit is die message vertaling wat dit so stel. So in die Ou Testament weet ons, het God sy heerlikheid, die heerlikheid het die tempel gevul, die tabernakel gevul. Dit was sigbaar in rookwolke, dit was sigbaar in vuur gewees, dit was sigbaar in berge. Maar nou het iets buitengewoon gebeur. God het gekies om binne in ons te woon, en omdat hy in ons leef, word ons sy krag, ons word sy wysheid, ons word sy vrede hier op aarde. God se heerlikheid bly nie weggesteek binne ons nie, dit word deur ons geopenbaar. The hope of glory is not somewhere out there. The hope of glory is within us, my brother and sister. Mattheus 5:16 moedig ons aan. Hy sê, let your light so shine before men, that they may see your moral excellence and your praiseworthy, noble and good deeds, and recognize and honor and praise and glorify your Father who is in heaven. Wat 'n wonderlike voorreg dat ons lewens eer aan ons hemelse Vader mag bring. God's glory shines through our kindness, through integrity, through forgiveness, generosity, just to mention a few. Many people may never have read a Bible, but they are watching, they are encountering us, they are reading us. People notice especially how we treat other people, how we handle pressure, how we respond to disappointment, and how we react in difficult situations. Our daily lives, my brother and sister, is a mission field. 1 Corinthians 10:31 says, so then, whether you eat or drink, or whatever you do, do all for the honor and glory of God. Jy sien, ons is eintlik geskape vir sy heerlikheid. This is the ultimate purpose of life. We were created for His glory and to reflect His glory. Life is about making God known. Wanneer God se eer ons hoogste prioriteit word, dan verander dit ons uitkyk op die lewe. Ons vra nie meer, hoe kan dit voordelig wees vir my nie? Ons vra eerder, hoe kan dit eer aan ons Vader gee? Before any major decision, we ask the question, will this bring glory to our Father? Mag ek herhaal? God does not share His divine glory as God. He alone is creator.
He alone is powerful. He alone deserves worship. No idol, human or false god can share his throne. But God shares his glory with his children. We reflect his glory. Johannes 17:22 sê, en ek het hulle die heerlikheid gegee wat U my gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Dit beteken ons deel die heerlikheid van sy teenwoordigheid, van sy karakter, sy heiligheid, sy liefde, sy eenheid, sy gesag en sy teenwoordigheid. Onthou, ons is slegs die maan wat die son weerkaats. Die eer behoort aan die een wie skyn, aan Abba Vader. Ek wil begin om af te sluit. A.W. Tozer sê die volgende: It is not your business to make yourself great. It is your business to make God known. God het gekies om sy heerlikheid deur ons as mens aan die wêreld bekend te stel. Sy heerlikheid word sigbaar soos ons sy karakter, eienskappe uitleef. Soos ons meer verander na die beeld van Jesus, ons weier om erkenning te neem vir sy werk wat deur ons gedoen is. Ons herken sy werk in die skepping, ons laat toe dat Jesus ons lei en deur ons leef, ons laat sy lig skyn in 'n donker wêreld. We live for his glory and not for our own. The world is not waiting for more talented Christians. The world is waiting for believers who reveal the beauty and the character of Jesus. Romans 11:36 says, For from him and through him and to him are all things. For all things originate with him and come from him. All things live through him, and all things center in and tend to consummate and to end in him. To him be glory forever. Amen. So be it. Kom ons bid saam. Lord, let your glory be seen in our lives. May our words reveal your goodness. May our actions reveal your love. May our attitudes reveal your grace. May it be that our lives will reveal your beauty. May the earth be filled with the knowledge of the glory of the Lord as the waters cover the sea. Amen and amen.